Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. Ek hoop julle het 'n lekker naweek gehad en julle is uitgerus vir hierdie week wat voorlê. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elke boetie en sissa wat hierdie gebed ontvang te kan bid. Liewe Here, baie dankie dat U ons deur hierdie naweek gedra het. Liewe Here, dankie vir al die seëninge. Dankie Vader ook vir rus, vir dit wat ons kon doen. En liewe Here, dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag en hierdie nuwe week te betree. Baie dankie, Here. Vader, my gebed is dat elke boetie en sissa 'n geseënde dag sal hê. Vader, mag hulle verfris en versterk wees vir dit wat voorlê, om hierdie dag te kan aanpak met albei hande. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat hulle sal sukses behaal met dit wat hulle gaan doen. Ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen voorspoedig sal wees in Jesus naam. Vader, ek bid dat U goedheid en U guns met elkeen sal wees. Vader, my gebed is ook dat U genade uitgestort sal word oor elkeen. Vader, ek bid vir krag en vir wysheid in dit wat moet gedoen word. Asseblief, Here. Vader, vir die week wat voorlê, bid ek ook dieselfde. Ek bid ook vir krag en wysheid vir elke dag. Ek bid, liewe Here, dat elkeen sukses sal behaal deur hierdie week, dat hulle voorspoed sal behaal, sodat hulle kan terugkyk en hulle kan net getuig van die goedheid en die guns van Jesus oor hulle lewe. Asseblief, Vader. Liewe Here, mag daar net liefde uit ons na ander uitgestraal word. Asseblief, liewe Vader. Ek bid in Jesus naam vir positiwiteit, Here. Positiwiteit wat die negatiewe sal oorheers in U wonderlike naam. Vader, sal U asseblief vir elkeen met 'n soete nagrus seën vanaand. Ek bid dat elke boetie en sissa 'n goeie nagrus sal inkry na hierdie dag. Ek bid, liewe Here, dat die hand van kalmte en rustigheid oor elkeen sal wees. Vader, oor hulle gedagtes, oor hulle drome in Jesus naam. En Vader, mag daar niks wees wat hulle nagrus gaan kom steur nie. Asseblief, Vader. Here, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou deur vanaand en liewe Here, mag U engele oor elkeen waak deur hierdie week. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat hierdie week verjaar. Vader, mag hulle dag spesiaal wees. Vader, mag hulle weet hulle is geliefd. Mag hulle weet, Vader, van dat hulle gebore is tot nou toe en nog in alle ewigheid is U met hulle. Vader, ek bid dat die nuwe lewensjaar wat voorlê 'n jaar vol goedheid sal wees, 'n jaar vol seëninge. En liewe Here, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Asseblief, liewe Here. Vader, en ek bid dat U genade elke dag sal sigbaar wees in hulle lewe. Asseblief, Here. Vader, vir elkeen wat hulle huweliksherdenking vier, sê ek vir U dankie. Dankie dat hulle kan getuig dat U saam met hulle was en nog steeds is in hulle huwelik. Vader, mag hulle liefde van krag tot krag gaan. Mag hierdie liefde Jesus liefde wees, wat 'n voorbeeld is vir die wêreld. Ek bid in Jesus naam, liewe Here, dat hulle sal aanhou en aanhou om 'n huwelik te bou wat op die rots gebou word, wat Jesus Christus genoem word. Asseblief, liewe Here, in U wonderlike naam is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen.